Goeiemôre vriende, dit is vandag woensdag 17 maart 2021. Ek wil aan julle voorhou vanoggend Psalm 135, die 5de, 6de en die 7de vers. Die psalmis sê die volgende vriende: Ek weet die Here is groot. Ons Here is verhewe bo al die gode. Alles wat die Here wil doen, doen hy in die hemel en op aarde. In die see en al die oseane. Hy laat die volke opkom oor die horizon, hy maak die weerligstrale vir die reën en bring die wind tevoorskyn. Vriende, die psalmdigter wat net eenvoudig oor God se grootheid praat, vriende, God wat net ver verhewe is bo ons verstand, alhoewel baie van ons hom probeer uitfigure, kan ons nie. Hy is te groot, liewe vriende, hy is die een wat die weerligstrale maak vir die reën, hy bring die wind tevoorskyn. Ons kan hoe oor die wind en die goed, ons weet nie altyd lekker hoe werk hierdie goed, te hoog vir ons begrip. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan is ons hier by Daniël. Daniël is natuurlik 'n klomp visioene en goed wat vir ons uitgelig word. Ek sal so verduidelik soos wat ons dan ook aangaan, vriende. Maar vir my is die boek Daniël 'n besonderse boek, vriende. Dis 'n boek waar ons deur mense oë 'n God op 'n wonderlike manier ontdek. God wat intree in menslike probleme, in 'n menslike stryd in hierdie wêreld. En die eerste gedeelte waarby ons stilstaan is hier by Daniël 1, vriende, waar die volk weggevoer word, en dan sien ons, dit is in die tyd van Nebukadneser, die Babyloniese koning, weggevoer word, en wie voer hulle weg? Hulle voer weg, vriende, 1 vers 3, voer weg jongmanne na die paleis toe uit die koninklike geslag, en die geslag van vername mense, hulle so al die vername mense weggevoer. Die jongmanne moes sonder liggaamsgebrek wees, mooi, toegerus met kennis, verstandig, bekwaam en in staat om in die paleis dienst te doen. Hulle moes onderrig word in die Galdeërs se skrif en taal. En dan sien ons, hierso is vier jong manne voornamelik wat vir hulle voorneem om nie hierdie kos en wyn te eet wat gewoonlik aan 'n afgod alreeds gewy is nie. En dit was Daniël en sy drie vriende. En dan staan daar in vers 9. Hulle gepraat met die paleisbeampte en sê vir hom: "Hoorie, ons wil nie die koning se kos en wyn gee nie, gee ons net groente." En dan staan daar die volgende: God het die hoofpaleisbeampte gunstig en simpatiek gestem teenoor Daniël. En dan sien ons vriende hoe dit hom uitspeel. Hulle kry net groente en water om te eet. En wanneer die paleisbeampte dan na hele 10 dae dan by hulle kom, dan sien ons hulle voorkoms lyk baie beter as al die anders. En dan sê die paleisbeampte: "Okay, moenie bekommerd wees nie, gaan julle maar aan en eet julle groente en julle water. Sal nie meer vir julle enige kos gee wat die koning voorgeskryf het nie." En dan in vers 17, dan sien ons wat gebeur. Onthou, hierdie vier jong manne het besluit om uit te kom vir God, want om uit te kom daar vir God om te sê, maar ons wil nie van hierdie kos eet wat eintlik aan afgode gewy is, die was 'n groot, het was 'n brawe stap, want hulle kon net daar doodgemaak geword het. Maar hulle is nie net daar doodgemaak nie. Vriende, dit is die amazing gedeelte, nê? En dan so God sien dit raak, en dan lees ons in vers 17, God het aan hierdie vier jong manne verstand gegee en insig in alles wat hulle geskryf is, en ook wysheid. Daniël kon enige gesig of droom kon hy uitlê. En dan sien ons, wanneer die koning met hulle praat, liewe vriende, dan sien hy dat hy niemand gevind het soos Daniël, Hananja, Misael en Azaria nie. En toe het hulle in diens van die koning getree, nê. En dan sien ons hier, vriende, in enige saak wat wysheid en insig vereis het, en waaroor die koning hulle uitgevra het, was hulle 10 maal beter as al die tovenaars en voorspellers in sy hele koninkryk. Daniël het in diens van die paleis gebly tot die eerste regeringsjaar van koning Kores. Ek het baie keer vir my die vraag afgevra, maar hulle is toch nou allemaal ek kom met 'n vername geslag uit, hulle is allemaal slim. Wat het dan nou anders gebeur? En al wat ek kan dink, vriende, is omdat hierdie vier
hierdie vier jong manne besluit het om God te eer. Hierdie vier jong manne wat besluit het, weet julle, of ek nou dood gaan of nie dood gaan nie, maar hierdie kos van hierdie koning gaan ek eet nie. Dan eet ek eerder groente en water, maar hierdie kos wat klaar geoffer is aan 'n afgod, dit gaan ons eet nie. Ons stel God eerste. En dis wat hier gebeur in hierdie gedeelte. Hierdie het vier mense, hierdie vier jong manne het God eerste gestel in so 'n mate dat hulle selfs nie bang was om dood te gaan nie. Jy kom ons nie 'n paar manne wat ballinge is wat amper kruisgevangene is nou vir die ou die koning kom vertel of die se amptenaar kom vertel julle gaan nie eet het hulle voorsit nie. Jy wat hulle saaklik kap nou jou kop af. Maar hierdie vier jong manne het was nie vir hulle saak gemaak nie. Of hulle nou dood gaan maak nie saak nie. Ek interpreteer nou hier, maar ek dink is reg. En hulle besluit, maar hulle gaan vir God uitkom, hulle eet nie hierdie goeders nie, en dan sien God hulle. Vriende, hierdie God sien dit raak, en dan, as ons kyk na die verhaal, dan sien ons, hy gee hulle gawes, hy gee dit, hulle het hulle baie meer verstand en wysheid en insig het, as al die ander, kom van God af. Nou wonder ek net baie keer, as ek en jy vir God aanbid, ons dien God, ons is naby God. Nou nie, vriende, so dat ek en jy nou die wysheid in sy goed net kan kry nie, want dan is ons nou met die hidden agenda wat ek hier gaan. Maar wanneer ek en jy die Here aanbid, dit glo ek met my hele hart, kom help hy vir jou en vir my. Kom gee hy vir ons meer insig. Kom gee vir ons meer verstand en kennis en wysheid, vriende, om take en goed aan te handel, om moeilike situasies te hanteer. Dit is wat dit beteken, wanneer ek en jy naby aan God is, liewe vriende, begin sy gees mos in jou werk, en begin hy jou wys, wat is die pad om te loop. En ek dink en glo, dis presies wat hier gebeur het. God het hierdie vier jong manne raak gesien, wat absoluut eenvoudig standpunt ingeneem het, groente en water geëet het, en God het hulle geseën. God het vir Daniel nog een ding bygegee, hy kon enige gesig of droom uitle. En dit het beteken dat die koning hulle raak gesien het en op die ouende opgeneem het in sy koninklike paleis, sodat hulle hom kon dien. Hy staan hulle 10 keer beter gewees as al die tovenaars en voorspellers in sy hele koninkryk. Vriende, ek dink ons ontneem ons dikwels baie wonderlike goed wat die Here vir ons gee, as ons nie by die Here is nie. Ek dink daar is baie goed in ons lewens, glo ek, wat anders sou uitgespeel het, as ons baie naby aan God lewe. Want vriende, soos wat ons gelees het in Esegiël, soos ons gelees het in Jeremia, soos ons gelees het in Jesaja en al die ander boeke voor het, God wil eintlik die beste vir ons hê. God beloof, hy is ons God en hy stap voor ons uit. Maar vriende, dit veronderstel 'n verhouding. Dit veronderstel 'n verhouding met God. Dit veronderstel om naby aan God te wees. Vriende, my uitdaging aan julle is vandag, kom ons kyk na Daniel en na Genania, Sadrach en Misael, vriende, en ons vra vir die Here, en Asaria en Abednego, nee, kom ons vra vir die Here, hoe wil u hê moet ons optree, vriende? Ons ken dit nou Sadrach, Misael en Abednego, Daniel, Sadrach, Misael en Abednego, nee, Here, hoe wil u hê moet ek optree. Vriende, en hoe nader ons aan die Here is, hoe meer hoor ons die stem van die Here. Dit maak net sin. En dat die Here vir ons wys, dis die pad wat jy loop en daarna toe moet jy nie gaan nie. Dit is hoe sy gees werk. En vriende, ek is oortuig daarvan dat die Here dan vir ons sal wys en hy ons insig gee. En dat as iemand dan na ons kyk, daar in jou werk op die skool of die college of universiteit of Pick n Pay of waar ek al sien hulle jou operate en dan wonder hulle maar, hoe kry jy hierdie goed, hoe het jy hierdie insig en hierdie onderskeidingsvermoe? Vriende, dan is dit omdat die Here by jou is, omdat hy vir jou die insig gegee, dieselfde wat hy gedoen het met Daniel en met sy drie vriende. Mag ons ervaar dat wanneer ek en jy naby aan hierdie God van ons lewe, hy ons spesiale goed kom gee, hy kom gee ons insig, hy kom gee ons wysheid, hy kom help ons om goeders beter te verstaan, omdat ek en jy naby aan hom is, vriende, omdat hy ons God is, omdat hy ons Vader is. Mag julle dit so ervaar. Here, dankie vir wat ons lees uit Daniel en sy drie vriende. Here, gee en help ons om altyd naby aan U te lewe. Vriende, ek wil julle wegstuur. Mag julle God se liefde ervaar. Mag julle God se genade ervaar in Christus. Mag julle God se nabyheid ervaar in die Heilige Gees. Amen.